Logan Petersen hier so op Mielie FM. Kos vir jou ore, jou buurt, jou stasie met 'n Get Up and Go show. Al is dit nou sonder Johan. En wat 'n cool ou is Logan Petersen nie. Ons het hom so 2 weke terug hier so vir 'n onderhoud gehad, podcast, alles. Gaan check dit bietjie uit op ons YouTube kanaal. Maar eers het ons bietjie 'n gas in die ateljee. Ons het vanoggend vir Speedy van Stuck in the Mud. Goeiemôre, Speedy. Goeiemôre en môre, Mielie FM luisteraars. Is lekker om weer terug te wees op die lug. So vertel my bietjie, ek hoor daar's baie goed wat die laaste tyd daarso by julle gebeur. Wat als gaan aan daarso? Inderdaad, ons het Saterdag het ons die Bloom Loud Rock Show daar gehad vir young and upcoming artist, en ek moet vir jou sê, ek het lanklaas in my lewe so baie flower power en hippie mense bymekaar gesien, maar dit was lekker. Daar was vrede en almal het gedans en gelag en dit was 'n reuse sukses tot diep, diep in Sondagoggend in. Ek het net so een of twee video's gesien van mense wat daar so headbang en lekker musiek maak en het lyk asof dit cool was, en ek hoor daar was nog 'n ander partytjie sommer hierdie naweek ook. Gisteroggend baie vroeg was daar 'n vierde verjaarsdag van 'n dogtertjie. En dit was baie spesiaal en dit is wat Stuck in the Mud spesiaal maak. Is kinders, het rockers, het bangers en almal kom by mekaar en daar's liefde en is lekker. Dit is net lekker om te lewe. Dis vir my so mooi ek weet nou nie wat die regte woord sal wees nie, die verskil daarin tussen Saterdag aand het julle Bloom Loud gehad en is hierdie groot rock show en dan Sondagoggend is dit 'n kinderpartytjie. Dis vir my so mooi voorbeeld van wat daar aangaan. Weet jy, dis wat Stuck in the Mud spesiaal maak. Wat hom laat uitstaan tussen die ander 114 kuierplekke in Bloemfontein. Dis die enigste plek waar dit kan gebeur en sal gebeur en as dit die Vader se wil is, nog altyd gaan gebeur. Want dis 'n veilige plek eintlik. Dit laat toe dat mens kan doen net wat mens wil, want mens weet dit is 'n veilige plek om dit te kan doen. Dit is die veiligste plek vir kinders, vir groot mense, vir klein mense, vir lang mense, vir vet mense, vir enige mens. Dit is die plek om te wees. En dan wat kom op by die volgende tyd daarso by julle? Ons het die 18de Oktober het ons 'n 50ste verjaarsdag wat dis een van ons pilare van Stuck in the Mud. Ou Freddie word 50 jaar oud en die man het gesê daai partytjie, daar's so baie bykosse, enigeen is welkom om by sy partytjie aan te sluit. En gewoonlik so 'n partytjie is die hoe kan ek dit vir julle almal nou mooi stel? Dit is die plek om te wees, want almal wat nie vriende was nie, is ewe skielik familie. Dis net so lekker vibe daarso. Dit is Mens moet inderdaad. regtig daar wees om dit te voel. Dis lekker. Maar Speedy, ek sê vir jou dankie. Baie, baie dankie vir die tyd, julle. Geniet jou Sondag verder. My Sondag, my heilige Maandag.